sê en welkom bij de eerste aflevering van Kiki Hoek. Hierdie seizoen gaan ek vir julle nog een paar fantastische natuurfotografie wenke leer. Om dinge een bietjie meer interessant te maak, het ek vir Maurice as een spanmaat. Nou, hy het ook een groot camera soos ek, maar ons gaan bietjie kyk of hy kan regkom met een klein compacte digitale camera. Ek sien jy is bezig om foto's van een waterval te neem, het jy een paar mooie skote gekry. Nee, maar ek sukkel so bietjie, want as jy kan kyk na hierdie foto, nee. Soos jy kan sien, hier is hy mooi duidelik in sig. Die boompie hiervoor, die waterval self is redelijk donker achter en ek weet nie, ek sukkel bietjie. Ek sien jou kamera's flitsie gaan automatisch af. Dink jy dis deel van die probleem daar so? Dat is moeilijk, maar ek weet nie om die flits af te sit nie. Hoe doen die mens dit? Ek weet nie waar ek hier die klein kamera's nie. Ek weet op my groot kamera, maar hierheen verstaan ek glad nie. Man, wat jy moet doen is jy moet juist die flits afskakel, want die flitslig is bezig om my hoë contrast te veroorsaak. Die lig op die boompie voor, maar die waterval is donker achter. Kom ek wys gou vir jou waar jy hom afskakel. Jy soek vir die klein weerligstraalkie. Die weerligstraalkie dui die flits aan. Wanneer jy die weerligstraalkie druk, moet jy net oorskuif daar na die klein sirkelkie met 'n streepie deur die weerligstraalkie. Nou is jou flitslig afgeskakel. Probeer hom gou-gou weer. Daar is hy, hoe lyk die foto nou? Oh, is baie beter belig. Ek moet sê, maar kyk nou wat gebeur hierso, hè. Alles is sag en uit fokus uit. Ek het geweet dit gaan gebeur. Onthou nou, ons is in baie donker omstandighede hierso. So wanneer jy die kameraatjie se flits afskakel, gaan die kamera natuurlik die sluiter baie langer oop hou. En dis hoekom jy daai beweging kry. So, jy moet 'n driepoot gebruik. Ek moes dit geweet het. Kom, ek help jou gou om my kameraatjie op te sit. Maar kan 'n mens hierdie goed gebruik op 'n driepoot? Dis 'n goeie vraag daai, Maurice. Jy sal sien dat alle kameras, selfs hierdie klein compacte digitale kameraatjies, het 'n klein driepoot groefie onder. Nou dit is 'n standaard groefie, so dit beteken dat enige kamera behoort op enige driepoot te pas. Ok. Kom, ek sit hom gou-gou vir jou op, maak seker hy pas in, daai enetjie kom so, so om, en draai hom gou-gou vas, daar is hy. Die driepoot, ek dink jy moet hom as 'n portretfoto neem so. Ja, ek dink dit gaan beter werk. Probeer hom gou-gou weer en kyk ons hoe lyk hy. Kyk, kom ons kyk maar. Daar is hy, hoe lyk hy nou? Dit lyk stukkie beter. Dit lyk baie beter. Jy kan sien, alles is mooi in focus, die rotse lyk baie skerper in focus ook, maar die waterval sal versag en half uit focus het. Dit lyk soos 'n postkaartfoto. Dit is presies wat ons probeer vasvang het. Ja. Onthou nou, die rede hoekom hy nie so beweeg het nie, is omdat jy op 'n driepoot is, so jy kan hom lekker doodstil hou. Daai sluiterspoet is waarskynlik 1, 2 of self 3 sekondes en jy gaan nooit hom so in die hand stil kan hou. Baie min mense het geweet dat jy kan so 'n pragtige postkaarttipe foto met 'n klein compacte digitale kameraatjie neem. En dit bewys jou net weer, jy moet weet waarom die verstellings te maak om so'n mooie foto te kan doen. So eenvoudig soos dit, ek dink ek verkoop met 'n groot kamera en dan kryf my so kleintjies, baie goedkoper in elk geval. Lekker foto's neem, Maurice. Dankie vir jou. Sluit volgende keer weer by ons aan vir nog fantastiese natuurfotografie wenke, of jy nou SLR kamera soos ek gebruik, of 'n klein compacte digitale kamera soos Maurice vandag gebruik. Lekker foto's neem.